Olie uil en makkie muis. Olie die uiltjie sit hoog in die boom. Die boom staan in die middel van die groot ou bos waar Olie en sy mamma en pappa bly. Sy oë gaan stadig oop. Dit is vroeg aand. Sjoe. Hy het heerlik geslaap, maar nou is hy honger en baie lus vir iets lekkers om te eet. Hy loer deur sy een oog. Hy sien nog niks op die grond wat lekker lyk nie. Nou dat Olie 'n bietjie groter is, soek sy mamma nie meer vir hom kos nie. Sy vertel dan nog elke dag vir hom waarvan uile hou en wat hy nie mag eet nie. Wat sien Olie daar? Ja, dit is 'n eekhoringkie. Die eekhoringkie spring van tak tot tak in die boom net onderkant Olie. Mamma het net nou die dag vir hom vertel dat eekhoringkies glad nie te sleg smaak nie. Die diertjie is darm bietjie te groot vir Olie om te vang. Hy sal liewer kleiner diertjies en goggaatjies vang vir ete. Wag, daar is 'n goggaatjie wat hy vir ontbyt kan vang. Olie vlieg sonder geluid grond toe. Die arme goggaatjie het nie 'n kans teen Olie se skerp bek nie en woets. Weg is die goggaatjie in Olie se maag. Lekker, dink Olie. Nog so enetjie en hy is reg vir die dag. Maar wat beweeg daar onder die blare? Twee verskrikte rooi oogies loer benoud na Olie. Kom maar uit, ek sien jou, sê Olie. Die oogies knip styf toe en gaan weer bangerig oop. Ag toe, kom nou maar uit en kom speel met my, vra Olie. Stadig, stadig kruip die diertjie onder die blare uit. Bangerig hou sy steeds haar oogies op Olie. Sy vertrou glad nie die vrede nie. 'n groot voël met nog groter oë wat met haar wil speel. Foetjie, foetjie, kruip sy verder uit. Maar jy is oulik en so klein, roep Olie. Maar ek ken jou nie. Ek is Olie, die uiltjie. Kom ons speel. My naam is Makkie Muis en ek bly hier saam met my mamma en pappa. Die verskrikte diertjie loer verder onder die blare uit. Maar sal jy my nie opeet as ons speel nie? O nee, sê Olie, ek wil so graag 'n maatjie hê. Speel met my asseblief. Makkie Muis is nog baie skrikkerig, maar kom darm heeltemal onder die blare uit. Dit lyk darm nie asof die groot voël met die groot oë haar wil opeet nie. Olie vlieg so eenkie in die lug op. Kom ons kyk wie is eerste by die stroompie, roep hy en begin in die rigting van die water vlieg. Makkie besluit daar skuil geen gevaar in om vir 'n rukkie saam met die uiltjie te speel nie en woets spring sy weg in die rigting van die stroompie. Olie lag lekker uit sy maag uit. Hy swoes en swaai tussen die bome se takke deur. Hy hou darm een oog op Makkie om te sien wie is nog voor. Ag nee wat, hy gaan maklik vir Makkie wen en sommer net om snaaks te wees, draai hy terug en vlieg bo oor Makkie. Kom Makkie, ek gaan jou wen, roep Olie.
By die stroompie kry Olie vir hom 'n gemaklike tak om op te sit. Hy skuif reg en maak seker dat daar vir Makkie ook 'n plekkie langs hom is. Hy sien die meisie deur die blare en gras aangehardloop kom. Hy asem stop sy onder die boom waar Olie sit. Kom, klim op. Ek het vir jou 'n plekkie gehou, roep Olie. Makkie is maar 'n klein meisie en die boom lyk baie hoog, maar dapper begin sy klim. Hoe hoër sy klim, hoe makliker gaan dit en nie lank nie. Toe sit sy langs Olie op die tak. Ai, maar dis mooi hier van bo af, roep Makkie uit. Dit is so mooi om die maan skyn oor die water en al die blomme raak te sien, dat sy vergeet om bang te wees vir Olie. Ja, sê Olie, dis lekker om so hoog en ver te kan sien. Die twee maats sit vir 'n paar oomblikke doodstil langs mekaar, die wêreld om hulle en bekyk, totdat Olie naderhand sê, ek dink ons moet teruggaan. Dis al pikdonker. Nou verdwaal jy en jou mamma en pappa gaan jou soek. Ons kan môre weer speel, as jy wil. Olie vlieg sommer dadelik die lug in, terwyl Makkie weer teen die boom afskarrel grond toe. Ek sal laag vlieg sodat jy my kan volg, Makkie. Olie begin tussen die takke deurvlieg. Hy maak seker dat hy die hele tyd vir Makkie kan sien. Toe hy by die bos kom waar hy Makkie vroeër die aand raak geloop het, maak hy 'n wye draai. Nag, Makkie, lekker slaap, roep Olie en vlieg na sy boomhuis toe. Die volgende dag teen skemer is Olie waawyd wakker. Hy kan nie wag om weer vir Makkie te gaan soek nie. Dit is ook net behoorlik donker toe Olie die lug invlieg, reg uit na die plek toe waar hy Makkie die vorige aand gekry het. En ja, daar sien hy 2 rooi oogies onder die blare uitloer. Hallo Makkie, roep Olie. Wat sal ons vandag speel? So het Olie die uiltjie en Makkie muis beste vriende geword. Vroeg aan soek Olie vinnig sy kos en vlieg dan na die plek in die bos waar Makkie vir hom wag. Hulle speel uil en muis en kruip vir mekaar weg. Hulle kuier by die stroompie en ag, daar is sommer nog baie lekker dinge wat hulle doen terwyl die ander diere slaap. Op 'n dag vra mamma vir Olie, waar verdwyn jy elke aand heen, Olie? Het jy 'n plek gekry waar daar lekker kos is? Kan ek en papa saamgaan? O nee, sê Olie, ek het 'n maatjie gekry en ons speel te lekker saam. Mamma is baie bly om dit te hoor, want Olie was maar 'n bietjie stil na haar sin. Maar dis gaaf. Waar bly die uiltjie? Vra mamma. Dit is nie 'n uiltjie nie, mamma. Dit is Makkie muis en sy bly in die bos. Mamma val amper op haar rug. 'n Muis. Maar dit kan mos nie waar wees nie. Maar Olie, roep mamma uit. Jy kan nie met 'n muis maatjies maak nie. 'n Muis is van die lekkerste kos vir 'n uil. Olie se oë rek nog groter van verbasing. Makkie, sy Makkie maatjie, kos vir 'n uil. Groot uiltrane loop nou uit sy oë en oor sy wange. Hy sal mos nooit vir Makkie kan eet nie.
Hy druk sy kop onder sy vlerk in en lank sit hy so, baie hartseer. Toe dit tyd word dat Olie vir Makkie in die bos kry, vlieg hy stilletjies weg sonder dat mamma of papa hom sien. Hy weet nie wat hy gaan doen nie. Makkie is sy heel eerste en sommer beste maatjie. Olie sit op die dak bokant Makkie se wegkruipplek. Hy dink aan die pret wat hulle al gehad het en al die dinge wat hulle saam gesien en gedoen het. Olie kan nog nie glo dat hy eintlik vir Makkie moet opeet nie. Nee, hy sal nooit sy maatjie kan seermaak nie. Makkie maak sagte piepgeluide waar sy vir Olie sit en loer. Sy sien hy dink diep en sy wonder wat gebeur het dat hy so hartseer lyk. Na 'n rukkie kan Makkie nie meer aan die skierigheid wegsteek nie. Olie, vra sy, wat maak keer dan vandag? Wil jy nie speel nie, vra sy. Olie kyk hartseer af na waar Makkie op die grond sit met vrae in haar ronde oë. Ai, Makkie, my hart is baie seer. My mamma het gister vir my vertel dat muise eintlik van die lekkerste uilekos is. Makkie skrik. Gaan Olie haar nou opeet? Sy probeer haar lyfie nog kleiner maak tussen die blare. Toe maar, Makkie. Ek sal jou nooit kan eet nie. Ons is dan maats. Olie kry skielik 'n blink gedagte. Ek weet, roep hy uit. Ons kan mos maatjies bly. As jy my sal vertrou. Ja, roep Makkie ook uit en kom nou weer heeltemal tussen die blare uit. As ons mekaar vertrou, kan ons mos maar maats bly. Ek weet jy is 'n uil en jy weet ek is 'n muis. Jy vlieg en ek kan nie. Maar dit maak nie saak nie. Ons speel nog steeds lekker saam. Olie en Makkie het beste maatjies gebly. Hulle het heerlik in die bos en by die stroompie gelag en gespeel.